Stel jou voor 'n wêreld waar elke stap wat jy neem 'n rimpeling van ondoeltreffendhede skep. Ongeïntegreerde stelsels doen presies dit, wat veroorsaak dat domino-effek van oorbodige data-invoer en miskommunikasie. Hierdie chaos lei tot teenstrydige finansiële verslae. Wanneer dieselfde data in verskeie stelsels ingevoer word, vind redundansie plaas, wat dikwels tot teenstrydighede lei. Wankommunikasie tussen afsonderlike stelsels kan lei tot onakkuraathede in finansiële verslagdoening. 'N Gebrek aan integrasie veroorsaak vertragings in die generering van finansiële verslae, wat moontlik tydige besluite belemmer. Die samevoeging van data van verskeie stelsels is dikwels 'n langdurige en foutgevoelige taak. Die afwesigheid van intydse finansiële inligting beperk bestuur se vermoë om ingeligte keuses te maak. Inkonsekwente of onvolledige finansiële rekords kan lei tot nie-nakoming van regulatoriese standaarde. Ten slotte lei ongeïntegreerde stelsels tot ondoeltreffendhede, onakkuraathede en verslagdoeningsvertragings, wat effektiewe finansiële bestuur belemmer. Die implementering van geïntegreerde stelsels is noodsaaklik om akkuraatheid te verbeter, duplisering uit te skakel en die finansiële verslagdoeningsproses te vereenvoudig. Dankie dat u by ons aangesluit het.